Om aan te sluit by gister, ek praat nie van 'n fisiese of 'n emosionele situasie wat jy regtig al afgehandel het en waaroor jy oorwinning het nie. Ek praat nou van mense wat sit met haat, bitterheid, wrok, seer, pyn, verwerping, noem dit wat ook al, wat nou nog steeds 'n effek het. Ek wil hê jy moet teruggaan in die verlede. Maak jou oë toe, gaan terug in die verlede en gaan na daai event toe, daai gebeurtenis toe. En ek wil hê jy moet dit nou in jou denke herskryf. Begin te sien hoe dat daar 'n ander ervaring is, 'n ander reaksie is, hoe dat jy los is van daai situasie. Sien hoe dat die mag van daai negativiteit gebreek word in jou kop. Net jy kan dit doen. Onthou, die fisiese is al jare dalk al lank terug gebeur, maar jy loop nog steeds met daai emosionele las. Jy hou dit nog steeds, jy gee dit nog steeds krag. So ek wil hê jy moet teruggaan in jou denke en gaan release dit. Sien 'n ander uitkoms, 'n ander ervaring en wees dankbaar.